So kom ons praat besigheid, meer spesifiek jou eie besigheid. Want ons kyk na 'n alternatiewe manier vir jou om inkomste te maak en om weg te kom van 'n salaris af en weg te kom van 'n baas af wat 'n poephol is en jy weet, net is 9 to 5 lewe wat 'n gevangenis is. En hoekom begin ons nie almal petrolstasies nie? Hoekom begin ons nie almal restaurante nie en karwasse en sulke groot plekke nie? Want nommer 1, dit kos jou miljoene om dit te begin. Nommer 2, jy moet 'n gebou huur ten duurste. Nommer 3, jy moet met 'n klomp staf nonsens sit. Ek is self 'n bestuurder gewees by 'n plek waar ek 55 personeel onder my gehad het. Dit is 'n nagmerrie. So wat stel ek voor? Ek stel voor digitale bemarking. Die konsep is Legacy Builders en dit is nie 'n besigheid wat jy by my, ja, jy koop hom by my, jy koop hom deur my, maar jy koop hom vir jouself. Jy belê 'n bedrag wat nie 'n klein persentasie is van enige gewone besigheid se investering nie. Nommer 2, jy het geen personeel nie. Nommer 3, jy het geen voorraad nie. Nommer 4, jy het geen huur, geen jy weet, kostes wat jy het. Almal het 'n rekenaar, almal het internet en almal het 'n selfoon. So daar's dit. Dis al wat jy moet gebruik. En as jy 'n persoon is met 'n bietjie savvy, wat 'n bietjie oop kop is en wat nie luister na al die broke mense daar buite wat vol planne is of jy onmiddellik sê, "Ooh, nee, dit werk nie vir my nie." In meantime, dan koop hy 'n ding deur Takealot op 'n digitale manier. So wees slim, mense. Hier's 'n webwerf hier onder. Sit hom in jou browser in. Kry 'n gratis en verniet blueprint. Luister na die boodskap wat daarop is. Lees alles, vra, kontak my en ons kan vir jou deur die hele ding hardloop. Dis wat ek gedoen het. Ek het 2 weke gevat voordat ek begin het, want ek was bang vir scammers. En ek verseker jou, hierdie is 'n besigheid wat in 2 jaar al 26 miljonêers in Suid-Afrika gemaak het. Kry die details en begin.